Goeiedag mense, dis Christo hierso van Rubber Sealant. Ons is weer terug. Ek is hier om julle vandag te wys. Ons is klaar met die applikasie van How to Bridge the Gap met membraan wat ons gevat het. Membraan, en ons het dit in die rubber sealant ingedruk. Ons het dit geapply en toe het ons 3 lae gegee. So as julle nou nader kom, jy kan nou hoor hoe lekker solied is hierdie en kyk hoe mooi gefinish is dit op die einde van die dag. As jy kyk na die ander twee video's of die vorige applikasies. So hierdie sal jou finale finish wees en dit is presies wat jy sal wil hê as jy met membraan en rubber sealant gaan werk, is hierdie tipe finish. Net om vir julle hierso 'n vinnige indikasie te gee, hier kan jy sien hoe smooth is hierdie sement. Net om julle te herinner, dit is hoe grof dit werklik is. So daar's 'n groot verskil in al die gaatjies en hoe rof hy is en hoe smooth die rubber sealant hom uitseël. Dis hoekom ons sê, die naam sê alles, dis rubber en hy kan seël enigiets waar jy water in of uit wil hou. Vandag wil ons julle net 'n vinnige applikasie wys. Hierdie is die einde van die sementblok en die membraan How to Bridge the Gap. Dit is die einde en dit is hoe ons hom graag sal wil hê. Hierso gaan ons nou net vir julle vinnig wys, die rubber sealant is 100% verfbaar met enige kwaliteit verf. Ons gaan vandag die Luminous UV Silver vat en aan die een kant verf, en dan gaan ons ook van Fire Earth kalk paint gaan ons bietjie vat. Jy kan oor, of chalk paint, althans, laat ek so sê, jy kan enigiets oor dit skryf nadat jy dit gebruik het. So hy is klein bietjie kleiner. Wat ons gaan doen, ons gaan sommer 'n bietjie van dit net uitgooi, want ons kwas gaan nie daarin pas nie. Gee net hierdie 'n lekker goeie skud. Hierdie is die Luminous UV Silver, as ek vorentoe kan beweeg. Net om julle te wys, hierso sit hy op die edging van hierdie metaal om hom splinternuut te laat lyk. Jy kan ook hier op die grond sien, hier waar Peaches loop. Dit is hoe die metaal gelyk het en dit is hoe hy nou vandag gefinish is met die Luminous UV Silver. Hierdie verf se doel is, mense, die swart is gemaak om in die son te lewe, dis UV stable, maar die Luminous UV Silver gee vir jou 'n 10 grade verkoeling. So dit is ideaal vir jou pype, as jy droppers het, as jy enige metaal of water dele wat jy wil afkoel, kan jy altyd hierdie oorverf ook en dit sal daai areas afkoel, maar dit is meestal vir jou dakke, applikasies en geboue. So, die dak is vol hoor. Hierso kan julle sien hoe lyk hy sommer. Ek het hom nou net 'n ligte klits gegee. En hierdie is rubber sealant, die oralste geverf op hierdie blad. Julle sal sien in ons vorige video het ons daar geverf ook met 'n kwaliteit spray en die rubber is 100% verfbaar. Hierdie ouetjie is bietjie loperig. Ek gaan net so bietjie so vat. En julle kan sien hierdie ouetjie spread ongelooflik. Jy kry 300 vierkante meter uit 'n 20 liter uit hierdie Luminous UV Silver uit. So hierdie ouetjie is ideaal vir as jy hom wil sprei. As jy 'n goeie spraymasjien het, dan kan jy hom maklik sprei met hierdie. Ek gaan hom net oorvat want hy hardloop nou hierso. Ek kom hom net hier oralste. Hierdie ouetjie is baie loopbaar, of vloeibaar althans. Net hier so gee, so. So daar het ons daai enetjie geverf aan daai kant. So hierdie ouetjie is gemaak vir verkoeling. 'n 10 grade verkoeling op die einde van die dag. So kom die somer, as dit 38 grade buite is, dan gaan dit jou 28 grade verkoeling binne jou huis gee. So jy kan 'n bietjie spaar op elektrisiteit en al daai tipe van dinge. Jy hoef nie altyd aircons te laat hardloop en sulke goedjies nie. Oh, gaan net so 'n klein bietjie hier uitgooi van hom. Sjoe, daai is seker te veel. Want soos ek sê, die botteltjie is maar 'n bietjie klein. En die hele doel van hierdie is net om vir julle te wys, die rubber sealant is 100% verfbaar met enige kwaliteit verf. Hier kan jy sien hoe mooi vat hierdie pink op hierdie swart rubber. So ja, nou het jy 'n basis geskep waar jy kan sê, no more drips, no more leaks. Jy het 'n goeie basis, maar jy hou nie van die swart nie. Dan is dit met enige kwaliteit verf kan jy oor die swart gaan en dan kry jy die kleur wat jy wil hê en jy die kwaliteit van 'n sealant wat al die water sal uithou en ook toekomstige probleme kan vermy. So hierdie is nou maar nou net hoe maklik dit is hierso. Ons het nou 'n bietjie van hierdie pinkie oorgeverf en 'n bietjie van die silwer en ons gaan die rubber hier hê en dankie dat julle hierdie dop hou. Ons sal nog twee coats van elkeen, 'n coat van elkeen doen en dan gaan julle sien hoe mooi lyk dit op hierdie rubber. Goed gaan julle, totsiens, dankie.